Goeienaand, en dit is vir my 'n baie groot voorreg om hierdie Sondag aand uitsending met u te kan deel. Die week lê voor, 'n nuwe maand lê voor. Ons is amper aan die tweede helfte van hierdie jaar. En ek wil met u gesels oor iets wat baie baie belangrik is. Kom ons maak die tema van hierdie aand oordenking: kan jy die vure in jou lewe oorleef? Ons lees in Daniël 3 vers 19 die volgende: Toe Nebukadneser baie woedend geword en sy gelaatstrek het verander teen Sadrak, Mesach en Abednego. As antwoord het bevel gegee om die oond 7 maal warmer te maak as wat eintlik nodig was. En aan sommige van die sterkste manne wat in sy leer was, het hy bevel gegee om Sadrak, Mesach en Abednego te boei, om hulle in die brandende vuuroond te gooi. Toe was daardie manne geboei met hulle mantels, hulle broeke en hulle tulbane en hulle ander klere aan, en hulle is binne in die brandende vuuroond gegooi. Omdat dan nou die woord van die koning streng en die oond nou uitermatig verhit was, het die vlam van die vuur daardie manne wat Sadrak, Mesach en Abednego opgeneem het, doodgebrand. Kan jy glo? Maar daardie drie manne, Sadrak, Mesach en Abednego, het geboeid binne in die brandende vuuroond geval. Toe het koning Nebukadneser verskrik geword en haastig opgestaan. Hy het sy raadsmanne toegespreek en gesê: "Het ons nie drie manne geboeid binne in die vuur gegooi nie?" Hulle antwoord en sê aan die koning: "Sekerlik, o koning." Hy antwoord en sê: "Kyk, ek sien vier manne los binne in die vuur wardel sonder dat daar 'n letsel aan hulle is, en die voorkoms van die vuurde lyk soos die van 'n godeseun." Daarop het almal gesien dat die vuur geen mag oor hulle liggame gehad het en die hare van hulle hoof nie geskroei het nie, en dat hulle mantels geen verandering ondergaan en die reuk van die vuur nie aan hulle gekom het nie. Ek wil jou verseker, die Here praat vanaand spesifiek met jou. Jesaja 43 vers 1 tot 3. Kyk, ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Omhels dit. Maak dit jou eie, want is die Here wat hier praat. Dan vers 2. As jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur die vuur gaan, sal jy nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Maar wat belangrik is in al die gedeeltes in hierdie vers, van die water en die vuur en die vlam, is as jy daar deur gaan. Die Here sê nie jy moet stil staan daar nie en jouself bejammer nie. Nee, hy sê jy moet deur dit gaan met geloof, verwagting en vertroue, want sê in vers 3, ek is die Here jou God. En dan weer daardie belangrike vraag: kan jy die vuur oorleef? Jy weet, dis 'n absolute gegewe. Ons almal het al, en ook ons sal ook nog deur daardie vuurige situasies in ons lewens gaan. Dit is hierdie vuurige situasies in jou lewe wat eintlik die waarheid aangaande jouself openbaar. Die waarheid van jou aksies en reaksies, en nog groter as dit, die waarheid van jou vertroue, jou geloof en jou verwagting van die Here. En met dit in gedagte wil ek graag 'n baie belangrike skrif met jou deel. 1 Korintiërs 3 vers 12 tot 13. Hoor wat sê die Here hier: En as iemand op die fondament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi, stoppels, en hoor wat sê hy dan, elkeen se werk sal aan die lig kom, met ander woorde, hoe jy jou lewe bou, want die dag sal dit aanwys, omdat dit deur vuur openbaar gemaak word, en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel, hoe danig dit is. Nou, die vuur waarna die woord van die Here hier verwys, is daardie situasies waarna jy kan verwys as vuurige situasies, menslik onmoontlike situasies. Jy weet, in daardie tyd toe hierdie teks geskryf was, het arme mense en ook die slawebevolking in huise gewoon wat met hout, hooi en stoppels of strooi gebou was. Die woord hout in hierdie vers is die Griekse woord zoulos, wat dui op enige iets wat van hout gemaak is. Maar hierdie woord zoulos was ook dikwels gebruik om te dui op brandstof vir vuur, om iets aan die brand net te steek. En in hierdie konteks was die woord zoulos gebruik om 'n gebou te beskryf wat bestaan uit goedkoop, tydelike, vlambare, bederfbare materiaal. Die woordjie hooi in hierdie vers is die Griekse woordjie gortos, wat gedui het op droë gras of hooi wat baie maklik kon brand.
Die volgende woord wat in hierdie vers gebruik word is stoppels of strooi. En dis die Griekse woord kalamai wat gedui het op materiaal wat so minderwaardig en goedkoop was dat selfs diere dit nie wou eet nie. Maar weet jy wat, in die huise van slawe was dit gebruik as 'n vloerbedekking, 'n isolasie en 'n vulsel vir beddens om 'n matras van te maak. Dink net, die arme mense in slawe se wonings was gebou van hout en stokke, bedek met gras of hooi en dan binne met strooi of stoppels geïsoleer. Daar word vertel dat indien 'n brand een van hierdie wonings getref het, het dit soos 'n dosis vuurhoekies aan die brand gesteek en 'n kettingreaksie begin, want hout, hooi en strooi kan enige vuur vererger. Hy brand net hoër en groter. Luister net wat sê die Here vir ons in hierdie verband. 1 Korintiërs 3 vers 12 tot 13. En as iemand op die fondament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, hooi of stoppels, elkeen se werk sal aan die lig kom, want die dag sal dit aanwys omdat dit deur vuur openbaar gemaak word en die vuur sal elkeen se werk op die proef stel hoe danig dit is. Jy weet, dit is duidelik in hierdie vers dat die Here sê vir ons dat niemand in hierdie wêreld vrygestel is van vuurige situasies nie. En die vuur sal elkeen se werk op die proef stel, lees ons in daai vers. Die Here sê duidelik hier vir ons dat hierdie vuurige situasies toets en openbaar die ware kwaliteit van wat jy doen en hoe jy dit doen. Elkeen se werk sal op die proef gestel word hoe danig dit is. Die feit is, solank ons in hierdie wêreld is, sal daar tye wees wanneer vuur van omstandighede ons werke sal toets. Hierdie vuur is egter daardie goue oomblikke wanneer ons ontdek of ons werke van goud, silwer of kosbare stene is, of is ons lewens met hout, hooi en strooi gebou. Het swaar kry en toetse en beproewings kom in almal van ons se lewe voor. En die Here is deegliks bewus daarvan. Daarom gebruik hy hierdie voorbeeld as 'n metafoor. En as ons kyk na die interpretatiewe frase van 1 Korintiërs 3 vers 13, dan lees dit so: ongeag wie of wat jy is, dit is bloot 'n feit dat daar 'n dag sal kom wanneer die ware aard van hoe jy jou lewe bou deur vuurige situasies blootgestel sal word. En wanneer hierdie vure kom, sal jy so deeglik getoets word dat jy daarna 'n duidelike prentjie sal hê van wie en wat jy werklik is. Of in 'n neutedop, het jy reg gebou of wat het jy verkeerd gebou? En weet jy wat, of jy nou wil of nie, swaar kry, toetse en beproewings kom op elkeen van ons se pad. En die jaar wat nog voor lê, die paar maande van hierdie jaar, daar sal swaar kry daar wees. Daar sal toetse wees en daar sal beproewings wees. Want die dief het gekom om te slag en te steel en te verwoes. En daarom eerder, as om jou oë toe te maak vir hierdie werklikheid, laat toe dat die Heilige Gees die verborgde foute in jou siel, jou karakter en jou optrede blootstel. Brande in die antieke wêreld het soms alles verteer wat van hout, hooi en strooi gebou was. Maar alles wat van goud, silwer en kosbare stene gebou was, het behoue gebly. En wanneer die vuur verby was, het dit dan aan die lig gebring wat goedkoop, haastig en met bederfbare materiale gebou was. En dit het ook openbaar wat met die regte materiale en wat met die regte metodes en motiewe gebou was. Eerder as om jou kosbare tyd te mors op werke en dade en emosies en optredes wat geen waarde het nie, kies om wys te wees deur voor die Here te kom sodat hy met jou kan praat, want hy is meer as bereid om jou te wys wat jy moet regstel voordat 'n vuur kom om jou op die harde manier te leer. Moenie onverantwoordelik wees in die manier waarop jy jou lewe, jou familie, jou besigheid, jou werk, jou finansies ensovoorts bou nie en hoe dit jy hanteer nie. Wees baie versigtig wat jy doen en hoe jy dit doen, want toetse sal uiteindelik kom. En as jy nou ywerig is om reg te bou in jou lewe, sal jy sterker wees wanneer die vuuroene van die lewe poog om jou te verteer. Ek wil hierdie aand oordenking afsluit weer eens met hierdie wonderlike gedeelte in Jesaja 43 vers 2, wat die woord van die Here sê:
As jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. Die oorspronklike teks sê, jy sal nie verdrink in hierdie stormagtige vloede van water nie. En hy gaan verder en sê, as jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie. En die vlamme sal jou nie brand nie. Hoekom nie? Want jy is myne. Ek het jou by die naam geroep, Here. Dankie dat ons hierdie week, amper die nuwe maand, op hierdie wyse kan begin, met die wete, die vure sal kom, maar ek staan sterk in die Here. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam, Amen.